In Ink Luisterstories bied aan. Beloftes van reën uit die bundel Mis Bolletjie se Boskonsert, geskryf deur oom Mis Bolletjie en voorgeles deur Louis Nel. Die dorre aarde hyg smagtend na 'n druppeltjie reën. Genadeloos bak die felle son elke greintjie lewe uit alles waarin daar lewenssap vloei. Rooibokramme, eens trotse sultane met bekoorlike harems, nou lustelose geraamtes wat doelloos rondstrompel op soek na iets groen wat nie is nie. Waar daar slegs enkele maande gelede nog veldblommetjies vrolik gelag het, is nou net die barre rooi grond, leweloos en uitgebak. As die rooibok sleepvoet voortwaggel, slaan die stoffies op waar sy moe pote sleepvoet slof. 'N Paar vlakvarke ploeg die harde rooi grond om met hulle taai snoete. Iewers daaronder moet 'n wortel of iets wees wat eetbaar is. Klippe word uitgehak met wrede krom slagtande. Af en toe hap hy iets denkbeeldig. Maar die mure is bitterkort. Dit kos net 'n skewe kyk om 'n vark woedend na sy maatjie te laat gaffel met daardie dodelike wapens. As die maat hom durf wip, breek daar 'n woede geveg los en in 'n wolk stof word die swakker een gejaag totdat hy uit die gesigveld verdwyn. 'n Kudu kom bedel vir kos. Daar's niks in die veld om te eet nie, sê haar droewige oë. Hoe moet ek oorleef? Op die stoep staan 'n groot pot pap. Hieruit het die duikertjie, die bosbokootjie, die varke en die tarantale al kos gekry. Ek tel die deksel op en sy staan nader. Sy hap al na die pap terwyl dit nog op die lepel is en skaars land dit op die grond of dit verdwyn in haar hongerkeelgat af. Twee jong vlakvarkies skarrel nader vir hulle deel. Een sê 'n paar lelike woorde vir die kudu wat so gulsig alles opslurp en die kudu vererg haar. Die volgende oomblik weer klink daar 'n oorverdowende blafbrul en die varkies spring verskrik weg. Mevrou Kudu gluur die vark woedend aan, maar die klein japsnoet snork soos 'n klein foksterrier in haar gesig. Weer brul die kudu en draai dan vererg om. Sy sien die houtlepel op die pappot lê en gryp dit behendig met haar tong en begin kou. Almal is honger. Die afgelope paar dae was kraaiengaap warm. Kort bou daar 'n paar belovende wolkies in die lug op, om maar net weer deur die gloeiende son verdamp te word. Toe dit teen Woensdag dig toetrek, wou ek jubel, maar helaas, teen die tyd dat die maan opkom, was die hemel alweer sterbelaai. Nie 'n enkele wolkie in sig nie. Vanoggend het weer begin soos enige ander bosveldoggend, propvol belofte van nog 'n snikhete, kurkdroë dag. Tog was daar iets anders, iets vol verwagting. Die hitte raak drukkend en ondraaglik. En dan merk ek dit, so vae donkerheid wat ons bekruip. Ek stap om die huis. 'n Pikswart wolkbank borrel en kook in die suide. 'n Vae rammeling is musiek vir my ore. Binne in my jubel dit. Moontlik, net dalk, miskien gaan dit vandag reën. Swart grys dreun die wolke oor ons heen, rammelend en blitsend, 'n belofte van geopende hemelsluise, drup, drup in die poeierstof. Terwyl die aarde skud en bewe as magtige elektriese ontladings die lug rondom die strale laat ontplof, begin die reën saggies neersif. Die heerlike geur van reendruppels wat die stof benat, vul die lug en ek trek my longe diep vol om elke greintjie te proe. Hoe salig! Maar helaas, die storm rammel voort, verby, tot daar diep in die Kruger-wildtuin, sonder dat die hemelpoorte vir ons oopgaan. Vir 'n lang ruk hou die reendruppeltjies so aan om eina te val en dit benat die verstikkende stoflaag sodat die veld heerlik vars ruik. Daar's 'n blydskap in die lug, al het dit nie werklik gereën nie. Die voeltjies kwetter vrolik en dit lyk sommer of daar nuwe lewe, nuwe hoop in die veld is. 'n Familie kakelaar speel luidrugtig wekkruipertjie in die gate van 'n hol knoppiesdoring se stam. Dit lag en skerts en koggel en lawaai, dat hoor en sien vergaan. Ons ry af rivier toe en maak twee opvoustoele staan om die ondergang van die son te geniet. Twee saalbek-ooievaars dans in die vlakwater. Dis 'n reel en 'n tango, dan 'n cha-cha en 'n mambo. Koddig trap manlief 'n paar tree links en dan weer regs. Die vlerke word wildmakerig oopgesprei, terwyl hy uitgelate hop. Skielik sien hy iets in die water verbydryf. Hy gryp dit met sy lang snavel, gooi dit 'n paar keer in die lug en hardloop dan weer windmakerig agter iets denkbeeldig aan. Vroulief staan hom met groot belangstelling en gadeslaan. 'n Ysige luggie in die donker dryf ons terug huis toe. Wie weet, môre, dalk oormôre, kom die groot reën. Dit was 'n produksie van In Ink Luisterstories. As jy daarvan gehou het, volg gerus ons kanaal deur die subscribe knoppie hieronder te druk. Lewer asseblief ook kommentaar op die stories en vertel vir ons wat jy daarvan gedink het. Dit sal ons in staat stel om nog baie meer soortgelyke stories aan jou te bring.